Hallo graad 9, hier is jouw memo voor 3D forums 17 april, dus dag 12 se werk, oefening 2. Jy moes dit gedoen het. Dit is in jou notas van dag 11 tot 13 se bladsy 14. So jy moet oefening 2 op bladsy 14 doen. En hierso begin ons. Hulle sê, voltooi die volgende tabel. Ons moet nou elke forum se naam gee, die aantal vlakke, die aantal hoekpunte en die aantal rande. Oké, okay, so, hierso het ek, heel eerste, onthou asseblief, hierdie document is in Afrikaans en Engels, jy moet net die Engels ignoreer, net luister na die Afrikaans. So, dit is een reghoekige prisma. Partyboeke sou sê, hier is een kiboïd, dit is ook reg. Hy het 6 vlakke. In Engels is dit 'n rectangular prism. Hy het 6 vlakke, 8 hoekpunte en 12 rande. Die volgende ene is 'n driehoekige prisma. Die driehoekige prisma het 5 vlakke, 6 hoekpunte en 9 rande. 'N silinder is die volgende een. 'N silinder het 3 vlakke, as jy dit so sien, party boeke sou sê 2 vlakke, maar dis 1 vlak bo, 1 vlak onder en 1 vlak rondom. So dis 2 of 3, miskien as jy 2 geskryf het, is dit ook ok. En dan vlakke is 0, hoekpunte is 0 en rande is 2, 2 rande. Dan het ons 'n reghoekige piramide. Okay, hy het 5 vlakke, 5 hoekpunte en 8 rande. En dan het ons 'n regte vyfhoekige piramide. 'N regte vyfhoekige piramide. En hy het 6 vlakke, 6 hoekpunte en 10 rande. Oké, okay, dan die volgende vraag is nummer 2. Teken 'n net vir die volgende prismas volgens skaal, toon duidelik al sy lengtes van die nette. Oké, okay, so ouens, hierdie nette, sy afmetings was nie so lekker nie. Ons het gesê hierdie afmetings moet in sentimeter wees, maar dan pas het nie lekker op 'n bladsy nie. So jy kon jou eie afmetings gebruik het, sorg net dat het dan precies nog steeds dieselfde vorm is. Of, en ons het ook bygesit dat hierdie lengte van AD is 12. So jy kon het in millimeter geteken het, maar dit is nogal baie klein. Maar jy kon ander afmetings ook gevat het. Goed, so wat jy moes gedoen het is, jy moes hom geteken het, dat die basis, ek het daai groen gedeelte, het ek daar geteken, en dan het ek hom laat oopvou van daar af. So wat ek dan gedoen het is, ek het hierdie reghoek wat hier so reg op staan, het ek daar geteken, met 1 lengte 12 en 1 lengte 4, en dan die ene wat skuins afgaan aan die ander kant, het ek hier geteken. En dan die 2 driehoeke het ek aan die kante laat afval. Maak asseblief seker dat jy 'n regte hoek hier en hier het, dis baie belangrik. En ook baie belangrik is dat die kante op mekaar pas, sodat daai sy en hierdie sy gelyk is, en hierdie sy en hierdie sy gelyk is, want as ons dit toevou, moet dit precies op mekaar pas. Oké, okay, maak asseblief seker daarvan. Dan die volgende ene. Ons het ook ander afmetings vir hom gegee, want hy pas ook nie so lekker op 'n A4 bladsy nie. Jy kon of 7 of 4 cm gebruik het, of 6 of 3, en dan 12 of 8.
Jy kan besluit. Ek het die saie gemerk met pink, groen en oranje, so dat jy kan sien. Ek het nou die lengtes 12, 7 en 6 gebruik, maar as jy 4, 3 en 8 gebruik het, onthou nie, dit is met kleren dan gemerk. Ok, daar is 'n paar maniere om hierdie te teken. Dit is hoe myne lyk. Ek het nou die eerste sy is 12 by 6. 12 by 6. So, watter sy is dit wat ek gevat het? Ek het so my eerste hierdie ene wat hier reg op staan gevat. Ok. En toe het ek so reg rondom gegaan en hulle een vir een geteken. So, ek het eerste met hom begin en toe het ek met die agterste een aangegaan. Die agterste een en toe die een en toe hierdie voorste een. So dit is hoe ek hulle in hierdie volgorde gedoen het. Eerste hierdie een, toe die een, derde en vierde. En toe op die einde het ek die twee klein reghoekies aan die kante gedoen. So op die einde het ek hierdie twee gedoen. Hierdie twee reghoekies aan die kante. Ja, en dis aan dit, jy kon nou die reghoekies op enige plek gesit het. Hierso ook, of hierso, of hierso, en so aan. Maar dit moet net een aan elke kant wees. Goed, en dit is aan dit vir jou dag 12 werk. As jy enige vrae het, e-pos jou onderwyser, hulle e-pos adresse is op die webblad.